wil gou vir jou met jou iets deel. Het jy geweet dat jy op soek is? Ons almal het hierdie ingesteldheid om na iets te soek. Nou baie keer vervul ons dit met allerhande dinge wat tydelik is, soos geleerdheid, besittings, sport, prestasies, verhoudings, noem het maar op. Maar dit is nie eindelijk waarna ons soek nie. Ons is geskep met hierdie drang om na God te soek. Nou Jeremia 29 vers 13 sê, dat as ons om soek, dis nou vir God, met ons hele hart, dan sal ons om vind. So hy maak het dat hy daar is, so dat die wat om soek, om sal vind. En die Bybel is baie duidelik dat Jesus gekom het en hy verklaar het dat hy die deur is om na God toe te gaan. So as jy vandag op soek is, maar jy maak jouself vol met allerhande ander dinge, dan gaan jy oorversadig wees, maar met die verkeerde goed. En eindelijk moet ons net God soek. So as jy vandag kom en jy soek God met jou hele hart, en dit beteken jou al jou ingesteldheid, al jou energie, al jou fokus, dan sal jy hom vind. So ek wil jou aanmoedig, terwyl jy nog kan, soek God met alles wat in jou is, sodat jy hom sal vind. En jy sal die lewe vind. Jy sal die ritme van die lewe ontdek. Jy sal sien waaroor en waarom jy geskape is. Daar.